Ab, ek dink wat nog 'n laaste drie sal bedruk. Goeie baldra deur Carlo Du Plessis. Lyk vir my oorgeduik van Duineveld se kant af en voordeel vir Hoërskool Upington. Hulle is weer in die kwartgebied van Hoërskool Duineveld. Bal word daar beskikbaar Snyder wat daar 'n bietjie onder druk gesit word en dit is Jansen van Rensburg. Jansen van Rensburg het 'n man in die buitekant en dit is Karel Du Plessis. Karel Du Plessis. Luan Botha wat weer wag. Karel Du Plessis. Karel Du Plessis is regtig waar oral. The old player didn't react quickly enough. Excellent play, Karel Du Plessis. Luan Botha speel weer vir Karel Du Plessis. Karel Du Plessis is deur. Hy is net oor bal wat opgaan daar. Luan Botha wat uitgee daar, kort aangee. Dit lyk soos Karel Du Plessis. Karel Du Plessis. He's got that inside center problematic look about him. Kom ons kyk of hulle die rolmaal beweging weer gaan probeer. Derde ja, keer. Goed uit die lug uit gepluk daar. Serfontein weggekry, gaan hy losbreek, Du Plessis al die pad. Upington wat vinnig bal wil hê. Hulle besluit om kante te hou. En dit is die groot skot van Upington wat besluit om self te hardloop en hy druk die drie. Oef, en dan is dit nou die Oranje masjien wat domineer en dit is Karel Du Plessis. Karel Du Plessis soek sy man daarso en ongelukkig pas hom in een van die witte se hande. Baron. Tenelo, one of the try scorers. Hoërskool Upington, Luan Botha kry die bal nie heeltemal reg vir hom nie. Karel Du Plessis gee mooi uit. Klein kantjie toe deur Luan Botha. Karel Du Plessis wat al reeds 'n reuse wedstryd het. Hy beer vorentoe met 'n krag loop hy daar. Baie goeie werk deur Karel. Luan wag vir die bal. Karel Du Plessis soos gewoonlik weer. Hy gee uit na Tiaan Serfontein by van die buitegrond. Nou weer Botha, daar na sy skakelmaat van Wyk. So fop aangee daar. Word gesê om te los. Matthew van Wyk wat die bal daar aangee na Karel Du Plessis. Karel Du Plessis is deur. Hy kry 'n Daarso vir ons mooi ingaan. Sniper wat hom wegstuur daarso. Lyk soos Karel Du Plessis. Little boy who got molested by a priest from a church that I grew up. Matthew van Wyk wat as skramskakel is. Hy gee vir Karel Du Plessis. Karel Du Plessis daarso vir Stefan Strauss daar in die middelveld. Luan Botha wat die bal uitgee daar na Karel Du Plessis. Hy gee weer wyd na Tiaan Serfontein. By die veld wat weer die spel vir ons in die gang gaan sit. Karel Du Plessis wat mooi onder die ongelooflike druk daarso en hy het hom goed geabsorbeer daarso. Hard ingaan, dit lyk soos voordeel vir 'n hoogvat. Bal wat daar gaan vir Karel Du Plessis. Karel Du Plessis wat vorentoe beer. Hy plaas die bal baie mooi. Luan Bal. Karel Du Plessis wat hom daarso gaan opdra. Duineveld amper afgeneem het. Nee, maar is weer Karel Du Plessis. Karel Du Plessis wat Inside Daarso. Hey, kyk daarso daai lang slot van Hoërskool Upington wat Luan Botha wat die bal vat. Karel Du Plessis. Slinks deur 'n gaping. Hy soek ondersteuning. Vat hy ondersteuning. En hy trek sy ore plat. En hy gaan al die pad onder die pale druk. Karel Du Plessis.